Waardig is die lam van God, wat leef, wat hier is, die rede vir ons bestaan, die rede hoekom ons vanmôre as gemeente bymekaar kom met soveel dankbaarheid. Here, U is heilig, U is almagtig, U is koning. En Here, ek wil namens ons vanmôre kom om vergifnis vra. Here, as ons enigsins, noem dit U ligtelik opneem. As ons enigsins in ons eie vlees probeer staat maak of noem dit Christendom as hier die bysaak sien. En Vader, vanmôre mag ons herinner word dat om 'n kind van die Here te wees is nie 'n bysaak nie. Dit is die saak. Dit is wie ons is, dit is in ons DNA. Here, selfs die samestelling van die menslike liggaam verklaar die godheid, die koningskap. As ons kyk na wat selle bymekaar hou, daardie gom wat lyk soos 'n kruis. As ons dink aan 'n babietjie wat saam geweef word in haar moeder skoot of sy moeder skoot. Here, die wonderwerk van lewe. Here, elke hartklop. Hier wat sê, Here, jy is perfek gemaak in jou moeder skoot. Ek het jou lief, ek het jou by jou naam geroep. Haar op jou kop is genommer. Ek het die dae van jou lewe vooruit beplan. Met ander woorde, jy is myne. Ek het jou geroep by jou naam. En die Here is nie 'n bysaak nie, hy is die saak. Ek is nie op my eiland met God wat toevallig deel is van my lewe nie. Ons is geroep om kinders van God te wees. En daardie roeping is 'n roeping van oorgawe, nie 'n plek nie. Want God is alomteenwoordig. So Here, vanmôre se woord, ons dra dit op aan U. Wat 'n voorreg om vanmôre bymekaar te kan wees. Heilige Gees, U is alreeds besig in ons harte. Ek bid dat U waarheid sal seëvier in ons harte. Maak ons harte ontvanklik vanmôre. Ons verklaar, Here, al die eer en die lof kom U toe in Jesus Christus se naam. Amen. Amen. U is welkom om U sitplek te neem. Ek het reeds genoem dat hierdie naweek, ek dink regtig in my hele bestaan, in my hele menswees en selfs in my voorbereiding, sê ek vir die Here op 'n stadium, ek sit so by my lesenaar voor my rekenaar en Pastor Bennett vir my een van daai concordance, concordant, daai ding, concordansies, daai woord. Ek sit met daai en ek sit met 'n boek van 'n professor Jan en ek sit met Google en ek sit met my Engelse Bybel, ek sit met my Afrikaanse Bybel, en dan lê die boeke hier voor my, en ek sê, Here, waar begin ek? En van alle boeke in hierdie wonderlike boek, raai waarheen vat die Here my? En U sal dit weet as U die prentjie gesien het op Facebook. Na die einste boek van Openbaring. Nou as julle dalk soos ek is, of miskien is dit net ek, maar ek het hierdie geneigtheid om Openbaring te probeer vir my. Want Openbaring is nogal 'n boek wat moeilik lees in die opsig van die Here. Dit is amper asof vrees wil opwek, want jy lees van hierdie drake, jy lees van 7 koppe, jy lees van die see en wat daar uitkom, jy lees van die oordeel, jy lees van al hierdie vergelykings, maar natuurlik ook realiteite wat op pad is. Want as jy die skrif gaan lees, gemeente, ek en jy is nog steeds deel van die Bybel, by the way. Ons is deel van die Nuwe Testament, ons is deel van die nuwe verbond wat hierdie alles verteenwoordig vanmôre. En die Here neem my na Openbaring toe. En ek begin daarop maal en soos jy kan sien op die skerm, hierdie gedagte van ons koning, ons Messias, Jesus Christus, die Seun van God, wat beskryf word as die leeu van Juda, as ook die lam van God. Nou stem jy saam, hierdie is nogal 2 uiterstes. Ek bedoel, as ons dink aan 'n lam, dan dink jy aan dalk 'n braaivleis, jy dink aan hierdie sagte diertjie, jy dink aan hierdie nederige, kwesbare lammertjie, nie waar nie? En die oomblik as jy dink aan 'n leeu, dan dink jy aan hierdie magtige, kragtige, sterk dier, hierdie kreatuur wat reusagtig is, en wat nogal redelik, jy sal hardloop as hy jou agterna sit, nie waar nie?
Belangrik is net, wees net vinniger as die ou langs jou. Daar is die geheim, né? Ek sal nooit vergeet, as ons eendag daar by Tarentaalrand, en ek is besig om 'n foto te neem so deur die draad. Ek het nooit geweet, 'n leeu van waar hy seker 20 meter van my af lê tot waar hy voor my staan vir 'n foto. Was splitsekondes. So gelukkig, nee wag, Steven. Maar in elk geval, die foto kan jy sien, ek het so weggehardloop, maar ek het hom geneem. Maar dit was net so blur. En ek kyk na hierdie prent en ek probeer dit by mekaar sit en dit is waar die meditasie plaasgevind het van Here. Waarom lam en waarom leeu? Waarom hierdie twee, noem dit uiterstes, wat dieselfde persoon beskryf? En dit is wat ek graag vanmôre met u wil deel, en ek het ook die voorreg om Sondag se woord te bring, en dis waarom jy sal sien, daar staan deel 1, so vanmôre wil ek graag gesels saam met u oor die lam as sulks, en oor die leeu gaan ek spesifiek oor Sondag gesels. Nou baie belangrik is, onthou, die vyand is ons aanklaer. Die vyand wil my en jou afbreek en aftakel, tot op die punt waar ek en jy so, noem dit in ons sonde, vasgevang is, dat ek en jy basies oorgee of opgee op hierdie beklei en op hierdie harde realiteit van 'n oorlog waarin ek en jy is. Gemeente, besef ek en jy, ons geveg is teen 'n werklike vyand. Ek het al myself besef, dat Steven, besef jy, dat wanneer ons teen mekaar baie keer beklei, teen mense, teen korrupsie, teen egbreek, teen hoerery, teen hierdie dinge van die wêreld, teen slegte denke, vuil taalgebruik, leuns en al hierdie goeters. Hierdie is 'n harde realiteit en is 'n werklikheid waarteen ek en jy beklei. Die vyand, as ek hom 'n kompliment mag gee, is nie lui nie. Sy primêre missie, volgens Johannes 10 sê, ek is hier om te steel van jou. Dit beteken jou vreugde, jou hoop, jou huwelik, jou kinders. Ek is hier om te steel, ek is hier om te slag, en ek is hier om te verwoes. En wat doen die vyand? Hy kom en hy kla jou aan van al hierdie verlede van jou. Maar dan kom die Here en hy herinner ons vanmôre, en dis hoekom ek dink nie ons begryp die grootte van hierdie naweek nie. Dat selfs hierdie dag, en wat het verteenwoordig, die kruisiging van ons Messias, die rede hoekom hy gekom het, was om die werke van die vyand te vernietig. Totaal al uit te wis, en vir my en jou die oorwinning te gee, nog voordat die oorlog begin het, nog voordat jy bestaan het, ek en jy wat hier is vandag, nog voordat ek hier gebore is, was die oorwinning reeds behaal 2000 jaar terug. So met ander woorde, alhoewel ek en jy in 'n sondige wêreld in gebore is ek en jy in hierdie geleentheid gebore om te sê, maar Here, ek kies U. Here, ek ontvang my oorwinning. En daardie ontvangs gebeur deur 'n kragtige woord wat so 'n paar weke terug van gepraat het, van die woord metanoia. En jy sal sien op die skerm, daar so die woord metanoia, wat uit en uit die volgende beteken. Dit beteken om jou sondes te bely en tot ware inkeer te kom. Met ander woorde, the journey of changing one's mind, heart, self or way of life. Dit beteken jou siel. Onthou, jou siel verteenwoordig jou menslike denke, jou wil, met ander woorde jou besluitneminge, as ook jou emosies. En net die volgende skyfie sal jy sien daarso. Dit sê, dis 'n ware omkeer en verandering van oriëntasie wat insluit 'n oordeel oor die verlede en 'n doelgerigte herleiding vir die toekoms. Met ander woorde, wanneer ek en jy hierdie metanoia oomblik het, waar ek en jy die keuse maak, die daadwerklike keuse om Jesus te volg, 100% hom te volg, is dit 'n metanoia oomblik. Dit beteken ek draai my rug op sonde. En dit is waar ek en jy die oorwinning ontvang vanmôre. Maar ongelukkig, en ek praat ook definitief met myself, hoeveel keer sal ons baie keer, ons draai ons rug, maar miskien net die sykant. Want ons probeer nog steeds vashou aan sommige wêreldse dinge. En my pleit by jou vanmôre is, en soos ek sê, ek het by myself al gesit voor daai rekenaar en gesê, Steven, hey broer, hier's 'n paar goeders wat ek en jy nou moet kyk, bedoelende waar ek met myself praat. Want ek glo die Here met my besig was daar voor daai boeke.
Om Here, wat is dit wat ek nog moet neerlê? Watter metanoia oomblikke moet ek nog hê in my lewe, waar dit kom van die verlede, waar dit kom van die goeders wat ek dalk nog sukkel, gedagtes, denke, mense wat mense te nagekom het, ensovoorts. En Here, hoe kan ek waarlik wandel in hierdie oorwinning? Ek wil jou graag neem na ons hoofteks vir vanmôre, wat na aanleiding van die boodskap van die lam. Kyk saam met my Openbaring 5, vers 5 verder, en dit sê, toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk, die leeu, en as jy onderstreep, is jy welkom om daai te onderstreep, wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid, het oorwin, om die boek oop te maak, en sy 7 seels te breek. Nou ons gaan spesifiek hierna kyk op Sondag. Dan sê vers 6, en ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die 4 lewende wesens, en in die midde van die ouderlinge staan 'n lam, asof hy geslag is, met 7 horings en 7 oë, wat die 7 geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. Hy het gekom en die boek geneem uit die regterhand van hom wat op die troon sit, en toe hy die boek neem, val die 4 lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer. Daar's die woord weer. Elkeen met sitters en goue skale vol reukwerke, wat die gebede van die heiliges is. En weer eens, is welkom net om oomblik daar te stop. Besef hier die krag van gebed. Pastoor Des en 'n span, en ek weet Lukas sal baie keer ook in daarso, wat daar by mekaar kom op 'n Sondag, wat bid vir hierdie diens, wat bid vir u as gemeente. Teen die tyd wat jy by daardie deur instap, was daar 'n span mense, as ook ons leierskap, wat ook hier se oggens aan bid. Ons bid vir u. Ons bid vir ons hart en ons siele, dat dit ontvanklik sal wees. Ons bid teen die werke van die vyand. Selfs ek en jy wat vanmôre hier so is, vanmôre is hier nog steeds vestings, wat ons vashou, en ons denke probeer in 'n tronk plaas, om wat ons weerhou daarvan om uit te breek in die ware oorwinning. Vers 9. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê, u is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want u is geslag en het ons vir God met die bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie, en het ons konings en priesters vir ons God gemaak, en ons sal as konings op die aarde heers. Ek en jy sal heers op hierdie aarde in oorwinning. Die woord beskryf Jesus as die leeu en die lam. En stem saam, dis nogal 2 uiterstes. Dis hierdie 2 aspekte wat ek wil vanmôre by u wil vas lê en saam met u aan delf oor hierdie naweek van die leeu en die lam. 2 sleutels wat ek vanmôre by u wil los voordat ons die vliegtuig gaan land. Die eerste een is, hoekom verwys die skrif na Jesus Christus as die lam van God? Het jy al ooit so 'n bietjie gekou daaraan en gedink daaraan? Nou, hier's nie baie kinders vanmôre nie. Paasfees is met altyd daai lekker tyd wat, hou julle ook van daai paaseiers? Yes, daai goed is lekker. Hulle is al sprus met daai goeders. Kyk, hy gaan sit op al die verkeerde plekke. En manne, ek is oortuig van, die vrouens kan namens jou 'n hand opsteek. Daar waar die vrou die chocolates probeer wegsteek het, was dit eintlik nie vir die kinders nie, maar dit was teen die pa, om vir die pa weg te steek nie. Waar is daar paaseiers al in die huis? Nog nie. Het jy dit weggesteek? Okay, so hy gaan saam soek vanmiddag. Saam met Dante. Okay, enige manne wat ook gaan paaseiers al soek het, nie buite nie, maar in die kaste. Yes, prys die Here vir chocolate, nie waar nie? Chocolate is heerlik, is lekker, amen. Nee man, is Bevan still looking for the Easter eggs? What's happening? Die Griekse woord vir lam, kyk saam met my, is die woord arnion. Arnion. Nou, hierdie woord arnion, met ander woord die lam van God, kom 28 keer voor in hierdie openbaring wat ons lees. 28 keer, wat uit en uit beteken koningskap, leierskap, as ook 'n offerande. Die woord arnion beteken koningskap, leierskap, as ook 'n offer. Openbaring hoef ons nie te wonder watter een Jesus is nie, want hy is al 3. Jesus Christus is ons leier, hy is die herder, hy is die een wat ons die wysheid gee, hy is die een wat die vooruit beplande lewe vir ons kom openbaar, deur sy gees.
Want weer eens die herinnering is daar gemeente, daar nog voordat jy gebore is, was daar reeds 'n lewe vir jou vooruit gelê. Waar die skrif van praat van die 3 boeke, die boek van die lewe en die dood, die boek van vooruit beplande lewe wat God vir ons uitgelê het, en dan natuurlik die boek van werke. Wat het ons met ons lewe aangevang? En God se hart is dat ons boek van werke en sy vooruitbeplande lewe 'n duplikaat van mekaar moet wees. Want hy wil hê ons presies doen wat hy wil hê ons moet doen. Nie om ons te beperk nie, maar juis om ons die vryheid te gee. Ek sê weer, en ek het dit al van tevore genoem, soveel keer, en baie mense sê dat hierdie skrif is beperkend, want dit is 'n klomp moenies. Dit is 'n totale leuen uit die put van die hel. Hierdie skrif is nie gemaak om jou te bind nie. Dit is gemaak om jou vry te maak. Dit is geskryf om my en jou vry te maak. Dit is geskryf om ons die oorwinning te gee. Dit is geskryf om ons die wapens mee toe te rus. As ons kyk na die wapenrusting, praat dit van die helm van verlossing, want die vyand val jou hierbo aan. Jou denke, jou siel, jou besluitneminge, jy's 'n niks werd, jy's 'n niemand, jy gaan niks bereik nie. Maar dan kom die Here en hy sê, maar ek gee jou 'n helm van verlossing, daai metanoia oomblik, waar jy 'n keuse maak en sê, Here, ek kies U. Die helm van verlossing, die borsplaat van geregtigheid. As jy gaan kyk na die gordel van waarde, die skoene van bereidwilligheid, geloof as skild, en dan kom die aanvallende wapen, die swaard van die woord van God. As ek en jy kan begin spreek in hierdie wêreld en om te sê, maar Here, wat die woord sê, dit spreek ek. Here, my vrou is my vrou, sy is 'n koningskind, sy is 'n prinses in U hande. En ek gaan haar hanteer soos wat Christus het vir my verwag. Ek gaan haar lief hê onvoorwaardelik, al maak sy my soms bevoeterd. Ek gaan my man lief hê, al eet hy die paaseiers op. Ek gaan my kinders groot maak in die weë van die Here, al dryf hulle my soms in die mure uit, of al praat die slipper, of die plakkie, ek weet nie. Ek gaan nie korrupsie pleeg nie, ek gaan my medemens lief hê, en ek gaan die woord van God volg. Kyk saam met my Johannes 1, en interessant hier, onthou, Johannes het die boek van Openbaring geskryf, en saam met dit Johannes 1, Johannes die doper, hy sê die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom, en hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit is hy van wie ek gesê het, na my kom 'n man, wat voor my geword het, want hy was eerder as ek. Met ander woorde, hy erken nie, en hy sê, Jesus was nog voor die bestaan van hierdie wêreld, was hy reeds daar, en ek het hom nie geken nie, maar dat hy aan Israel openbaar sou word. Daarom het ek gekom en met water gedoop. Johannes het die weg gebaan vir Christus om te kom. Johannes verklaar, toe hy Jesus sien, te sê, daar is die lam van God. Nou weer eens, om net ter herinnering, maar waar kom die paaseiers vandaan? Gemeente, hasies en paaseiers het niks te doen met vandag nie. Geniet die chocolate, geniet dit. Maar dit het niks te doen met vandag nie. As jy gaan kyk na Exodus 12, as jy gaan kyk toe Israel uit Egipte uit bevry is, dis waar die instelling begin het. Toe die Israeliete die opdrag ontvang het om 'n vlekkelose lam, 'n rammetjie, te offer, te slag, die bloed te vat en aan die deurkusyne te smeer, want toe God kom, hy het die bloed gesien aan die deurkusyne, and he passed over that home. Met ander woorde, die eersgeborene was gespaar, omdat die bloed aan die deurdrumpels was, aan die deurkusyne. Dis waar dit vandaan kom. Dit het niks te doen, jong mense wat vanmôre hier so sit, paaseiers, geniet dit, eet die chocolate, papa en mamma betaal. Ouers, sterkte. Chocolate is lekker, papas gaan help soek. Exodus 12 was hierdie instelling gemaak, met ander woorde, en die Israeliete het nog steeds hierdie feesviering aanhou vier, want dit was ter nagedagtene, met ander woorde ter herdenking van Israel se bevryding
uit Egipte uit. Die offer was nog steeds voortdurend gemaak as herinnering van hierdie. En baie interessant, en ek het dit nie geweet met die navorsing het ek het agtergekom, dat selfs toe Jesus gesterf het aan die kruis, was in dieselfde tydperk wat die priesters die rammetjie sou offer. Dit was nogal vir my openbaring toe ek dit lees, besef ek, maar Here, en dit is waarom die mense kon verstaan, toe Johannes gesê het, daar kom die lam van God, die een wat ons sonde gaan wegneem, want hulle het besef en geweet dat die priester sou in hierdie tyd 'n rammetjie gaan offer het, 'n vlekkelose rammetjie, met ander woorde, geen kolle nie en geen gebreekte bene nie, en hy moes 'n sekere ouderdom wees. En daardie rammetjie sou geoffer gewees het, in presies dieselfde tydperk waar die rammetjie geoffer sou wees, hier kom Jesus en hulle kruisig hom. Jesaja 53, as ons gaan kyk na wat noem dit, the prophesying of Jesus is coming, dit sê die volgende, maar dit het die Here behaag om hom te verbrysel. Hy het hom krank gemaak aan sy siel en 'n skuldoffer aangebied. Sal hy 'n nakroos sien, hy sal die dae verleng en die welbehaag van die Here sal deur sy hand voorspoedig wees, weens die moeitevolle lyde van sy siel sal hy dit sien en versadig word. Deur sy kennis sal my knegg die regverdige baie regverdig maak en hy sal hulle skuld dra. Daarom sal ek hom 'n deel gee onder die grootes en met magtiges sal hy buit verdeel, omdat hy sy siel uitgestort het in die dood en saam met die oortreders getel was, terwyl hy tog die sonde baie gedra en vir die oortreders gebid het. Vir Johannes om hierdie beeld te verklaar van die lam van God, het die mense onmiddellik verstaan waaroor dit gaan. Dit beteken beskerming, as ook vergifnis van sonde. Beskerming en vergifnis van sonde vir God om oor die huis verby te gegaan het en die eersgeborene te spaar. Besef ek en jy vanmôre dat hierdie kruis wat ek en jy vanmôre as beeld, as herinnering kan sien vanmôre, is leeg. En wanneer ek en jy in God se volheid, met ander woorde daai metanoia oomblik intree, om te sê, Here, ek draai my rug op sonde. Ek gaan nie toelaat dat ek 50% in die wêreld of 50% in die hemel is nie. Ek gaan nie toelaat met hierdie denke van, ek is 'n persoon met, noem dit maar, 'n wiki van godsdienst nie. Christendom is nie 'n wiki wat jy kan aan en afsit nie. Dis wie jy is. Waar jy by jou huis is, waar jy by jou vrou is en by jou kinders, waar jy alleen is, waar jy by die werk is, waar jy op die pad is agter 'n stuurwiel, waar jy tussen jou pelle beweeg, waar jy op sosiale media kommunikeer, waar jy hierdie beeld op Facebook dalk miskien uitbeeld. Beeld dit Christus uit, of wat beeld dit uit? Johannes 10 vers 27, my skape, Johannes 10, 27, daar sê, my skape luister na my stem. Ek ken hulle, en hulle volg my, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand uitrek nie. Besef jy hoe baie keer die skrif verwys na 'n lam, 'n herder, my skape luister na my stem, want 'n skaap is iemand wat sal volg. Skaap is iemand wat sal, ek weet, die herders sal baie keer by mekaar kom, maar omdat die herders se skape hom ken, al meng die skape, dan gee die herder 'n spesifieke fluit, of 'n roep, en dan verdeel die skape. Dit is wonderlik om te sien, ek het dit al met my eie oë gesien, op my ma se plaas, maar daar is net een herder, maar hulle kom. Jy het al gesien hoe eet skape rosyntjies? Dit raak gevaarlik. Yes, like, hulle duik sommer daar, pens en poetjies binne in die tyre, in daai trekker tyre, sit en kou hulle daar so. En dit is wonderlik om te sien hierdie pragtige lammers. En Jesus kom en hy gee vir ons hierdie beeld van die lam van God. Ek beklemtoon weer, dat omdat Jesus verwys word as die lam van God, beteken dit nie swakheid nie. Omdat Jesus vergelyk word met 'n lam,
beteken nie swakheid nie. Dit beteken koningskap, beskerming, heerskappy, oorwinning en nog vele meer. So nommer 1, waarom lam van God? Want hy is die offer vir ons. En die laaste een vanmôre, waarom ek die vliegtuig wil land, autoriteit van die lam van God. Watter autoriteit het Jesus Christus? Kyk gerus saam met my Openbaring 7 vers 17, want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle laat wei en hulle na 'n lewende waterfonteine lei, en God sal die trane van hulle afvee. Met ander woorde, hier praat dit spesifiek van, die autoriteit praat hier van leierskap, herder, om voor te loop. Kyk Openbaring 17 vers 14 sê, hulle sal teen die lam oorlog voer, en die lam sal hulle oorwin. En weer eens daar beklemtoon die feit dat die lam verteenwoordig nie swakheid nie, want die lam oorwin, want hy is die Here van die Here en die koning van die konings. En die wat saam met hom is, geroepe en uitverkore en getrou. Beteken ek en jy, waar hy met 'n nooie oomblik aangryp en sê, Here, van hierdie dag af ek volg U. Ek volg U. Ek wil jou graag neem na 'n paar voorbeelde toe, wat Openbaring ook verder gee van God se autoriteit, met ander woorde Jesus Christus se autoriteit. Openbaring 13, en daar is die skrifverwysings, is welkom om dit neer te skryf en self te gaan navors. Maar baie interessant, dit sê die eerste ene daar, Jesus Christus as die lam van God sal die oordeel uitdeel. Die tweede ene daar, die verbond tussen die lam en die gelowiges, met ander woorde, die nuwe verbond is ingestel deur die lam van God. Nommer 3, die lam is die lig as ook tempel in die nuwe Jerusalem. Daar is Openbaring 21. Nommer 4 daar, die lam se 7 horings simboliseer Jesus Christus se volgehoue mag as ook sy heerskappy. En dan die laaste een op hierdie skyfie, die lam se 7 oë verwys na Jesus Christus se alwetende as ook alomteenwoordigheid in hierdie wêreld. Dan sal jy sien die volgende ene daar, ek het soms 'n paar neergeskryf wat die Openbaring van praat, is verlosser, hy is ons heerser, hy is ook ons regter, hy is ons herder, hy is ons bruidegom. En baie interessant daar, jy sal sien op die volgende skyfie, is daar so 'n ekstra gedeelte wat bykom wat sê, slegs die lam ontvang mag om die finale boekrol te ontsluit. En ook soos ek gesê, ons gaan Sondag spesifiek meer hieroor praat, oor daardie boekrol. En ek moet sê weer eens, dit bring nogal hierdie senuweeagtigheid in jou om te weet, maar Here, hierdie boekrol moet in vervulling kom in die goed wat daarin geskryf is. Ek sê weer wat ek nou gesê het, ek dink nog steeds nie ons as mens begryp die grootte van wat hierdie dag as ook Sondag verteenwoordig nie. Die pyn, die lyding, selfs Jesus wat in die tuin gaan kniel het en hy het gepleit en gesoebat, soveel so dat die angsheid het veroorsaak dat sy vel so nou raak, laat bloed begin uitsyfer het. Want slegs die lam van God het die wat met volgehoue moed gehad om wat sy roeping was op aarde te volbring. Wat ek en jy vanmôre gaan vier hier, sy liggaam en sy bloed, slegs Jesus het die moed en die krag en die autoriteit gehad om hierdie te volbring. Matteus 28, ek wil net vers 18 aanhaal, en jy is welkom om die hele gedeelte te gaan lees, wat die verantwoordelikheid vir ons gegee het, net voordat Jesus opgevaar het, wat gesê het, gemaak disippels, maar kyk vers 18, het sê, God het aan my, met ander woorde die lam van God, al die mag gegee, wat daar is, niemand is magtiger as ek nie. Gemeente, die lam van God het al die mag op aarde, alles, want hy het die vyand oorwin. Dat die aarde is gegee vir die vyand bedoelende waar hy kan heers, maar tog kom Jesus en hy sê, ek het die wêreld oorwin, ek het die sleutels teruggeneem, ek en jy het vanmôre toegang tot hierdie oorwinning, deur 'n metanoia,
'n rugdraai, 'n ommekeer, 'n belydenis van sonde. Om te sê, Here, ek draai my rug op sonde en ek keer terug na my Vader. Deur Christus se genade en deur leiding van die Heilige Gees dra ons nou 'n verantwoordelikheid om Jesus Christus se hande en voete te wees. Waar ook al ons beweeg, tussen vriende, familie, kollegas, waar ook al, jy en ek dra die lig van Christus, wat ons verlosser is, as ook ons saligmaker. Gemeente, hierdie dag, die kruisiging van Jesus, is ver meer as net wat ons menslike denke kan omvou. En dis waarom ek jy vanmôre bemoedig, wanneer jy vanmôre saam met jou gesin, of as jy dalk alleen is, of saam met 'n vriendin of 'n vriend is, om vanmôre hierdie nagmaal te gebruik, wil ek hê jy moet 'n oomblik, net voordat jy moet die brood neem en eet, en die druiwesap vir mekaar gee, om net vir 'n oomblik te dink aan wat was die prys wat betaal is vir hierdie liggaam om te breek. Sy liggaam oopgekloof. Sy bloed wat uitgestort is uit sy liggaam. Die vog wat begin opstoot het, en dis waarom hulle die bene gebreek het, sodat hulle nie hulle self kon opstoot om lug in te asem nie. Kruisiging was die wreedste vorm van, noem dit straf. Want jy was vasgemaak aan hierdie kruis, en omdat jou liggaam so geslaan was die lewe besig om uit jou uit te syfer. En die vog was besig om op te stoot. So dit beteken die persoon aan die kruis moes fisies homself, tussen al die pyn, homself optrek, om sy longe oop te maak, en lug in sy longe in te kry. Dis waarom toe die aardbewing plaasvind, en hulle die sondaars se bene breek, was om die ouens te keer, om nie meer te kon opstoot nie. Maar toe hulle by Jesus kom, toe besef hulle, hierdie man, die lam van God, is reeds oorlede. Hy het klaar betaal. Die prys is betaal. Voordat hy gesterf het, wat hy gesê het, Here, vergewe hulle verstaan nie. Daai woorde, buiten tetelestai, wat beteken, dis gedoen, is volbring. So ek vir my gedeelte, wat ek al baie keer aan gekou het, wat ek daai gedeelte lees, is, Here, vergewe hulle. Kan jy vir 'n oomblik jouself indink, toe Jesus aan daai kruis hang, hy pleit om vergifnis vir die mense wat hom daar geplaas het. Jesus pleit by jou en my, wat hom daar geplaas het vanmôre, om by hom, by sy voete weer te kom kniel en te sê, kom terug na my. Jy is raak vanmôre hier, en hier, besê ek iets anders, die aanklaer, wat sy naam Satan is, met 'n klein s, want ek het geen respek vir hom nie. Kom klaar jou en my aan van hierdie verlede en die goed. Waar jy nou is, jy is daar klaar besig met twak en nonsens in jou lewe, omdat jy deure oopgemaak het. Daar's goed in jou verlede wat die vyand jou kom van herinner, en dit hou jou vas. En jy voel te skuldig om na die kruis toe te kom, jy voel te skuldig om na hierdie tafel toe vanmôre te kom. Maar dan word ek herinner in hierdie woorde wat sê, Vader, vergewe hulle. Want hulle besef nie wat hulle doen nie, hulle besef nie die sonde wat hulle pleeg nie, en ek praat met myself ook, gemeente. As ek twak aanvang, dan besef ek, Here, die kruis was genoeg, die liggaam was genoeg, my sonde is betaal. As die vyand kom met die herinneringe, dan herinner ek hom, hey broer, onthou jou toekoms, jy gaan hel toe. Ek het 'n keuse om te maak vanmôre, en 'n daaglikse keuse daarby. So in slotsom vanmôre, waarom lam? Paasfees is verteenwoordigend van die vrylating van Israel uit Egipte, deurdat 'n lam sonder enige gebrek verteenwoordigend was van die beskerming en die vergifnis van sonde. Jesus Christus was die volkome lam, met ander woorde Arnion, om vir eens en vir altyd die prys te betaal. En as ons praat van die autoriteit van God, of die autoriteit van die lam, hy is ons heerser, ons verlosser, ons herder, ons koning, ons regter, bruidegom, alwetend, alomteenwoordig, lig, magtige heerser, en nog baie meer. Alle mag
is aan die lam gegee. Alles. Dis hoekom hy aan God se regterhand sit vandag, want regterhand beteken autoriteit. En Jesus besit nou alle mag. Wanneer ek en jy deel word, soos wat Galasiërs 2:20 sê, ek is saam met Christus gekruisig. Nie meer ek en jy wat leef nie, maar Christus in ons. Mag ons vanmôre onsself, wanneer ons hierdie wonderlike gedenkteken gebruik, mag ons herinner word, ons is saam met hom gekruisig. En ek en jy wandel in oorwinning. Lê jou sonde neer by die kruis vanmôre weer en wandel in oorwinning, sonder vrees, sonder angs, wetend Jesus is die almagtige Vader. Ek gaan vir ons bid, daarna gaan ons die tafel oopmaak, gemeente asseblief, kom kry die druiwesap, kry vir jou broodjies, welkom hier, enige plek, daar tussen die stoele of hier langs die kant, bedien mekaar, bid vir mekaar, ons wil graag 5 of 10 minute selfs, of 20 minute, maak nie saak nie, vir julle gee om mekaar te bedien vanmôre, en daarna sal ons die seën uitspreek en vandag, maar kom ons gebruik hierdie herdenkteken vanmôre, met eerbiedigheid, respek en liefde, en dankbaarheid om te sê, die lam het die prys betaal. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg om vanmôre hierdie gedenkteken te mag gebruik. Here, ons neem dit nie ligtelik op nie, ons eer U Vader vir 'n lam wat geoffer is. Here, alle mag en autoriteit is aan U gegee. En Here, toe U verklaar, tetelestai, it is finished, dit is volbring. Ek het die mylpaal bereik. Ek het die oorwinning behaal. Ek het gedoen waarvoor ek gestuur is. En Here, vanmôre ook die herinnering toe jy aan die kruis hang gesê het, Here, vergewe hulle, want hulle verstaan nie wat hulle doen nie. Vergewe ons vanmôre, Here, ons sondes. Mag ons vanmôre weer eens daardie metanoia oomblik opneem, om te sê, Here, vergewe my, ek bely my sonde vanmôre, kom lê dit by die kruis neer. En wanneer ons vanmôre hierdie nagmaal kan gebruik, Here, dat U vanmôre sal kom en ons elkeen sal skoon was en sal help om 'n kragtige instrument te wees in hierdie pragtige dorp genoem Kimberley, Noord-Kaap, in Suid-Afrika en ook oor die wêreld. Seën hierdie gemeente, Here, ons as U kinders, in Jesus naam. Amen. Amen. Gemeente, die musiek speel, tafel is oop, kom haal die gedenktekens, gebruik die nagmaal saam. Kom ons bedien mekaar.